baie welkom. Een mens het in die tyd waarin ons leef interessante ondervindinge, dingetjies wat gebeur, en baie van ons loop en wonder oor alles wat met ons aan die gang is, waarheen gaan dit alles, en ensovoorts, los hom maar daar. Dankie tog. So sien ons, en dat die plek waarby ons aangekom het, is die aanloop deur die tyd gehad. En gistermiddag het ons 'n baie interessante gesprek gehad, en ek het vir die kosbare gevra, sê vir my die ding wat jy hier sien, wie het hom geskep? En hy was 'n bietjie verbouwereer, en ek het vir hom gesê dat die teoloog van die wêreld, die predikante van die wêreld, het hom geskep. Dit beteken dat ons moet verstaan dat dit dan 'n oefening is waarby sekere begaafde mense gekies is, gekaap is, en die kop geswaai is, om hierdie skrif op 'n baie kundige manier te swaai, sodat die beslagte wat kom, in die slag uiter sal trap, koers sal verloor, en so meer. En ons sien in die tyd waarin ons leef, dat dit inderdaad so is. En nou het Vader uitspraak gemaak oor die ding. Dit gaan oor die volk wat nie van hom kennis het nie in Hosea 4. En dan sien ons dat hy sê, omdat jy die kennis aangaande my verwerp het, daarom sal ek ook jou kinders verwerp. Dis 'n vreeslike ongemaklike ding wat aangekondig word. Maar dit beteken dat ons opnuut moet gaan kyk, wat is dit wat Vader vir ons in hierdie tyd, waar ons nou by die verwerping plek aangekom het, want ons kry swaar hier en die word baie gebid en die word baie halleluja's gedoen, maar het word nie beter, die plek bly een hoop, het bly slechter en slechter en slechter word. So wat is hier verkeerd? Wat doen ons verkeerd? Bid ons verkeerd? Voel ons verkeerd? Sing ons verkeerd? Is ons verkeerd by mekaar? Wat is hier aan die gang? En ons gaan vanmorgen in diepte daar kyk, volgens die boodskap. Edel gaan hartstokker. Edel gaan hartstokker. En wanneer een mens praat oor een edel gaan hartstokker, dan onmiddellik dink jy aan iets besonders. Jy dink aan iets met een hoë kwaliteit. Want as jy edel hoor, dan dink jy aan een edel man en een edel vrou. Jy dink aan een koning, jy dink aan een koningin. Jy dink aan die boonste kwaliteite. Maar nou hoor ek dit sy majesteit het een wonderlijke ding gedoen. Jesaja 5 sê hy, en dis Jesaja, hy is so opgewonde oor hierdie edel wingerdstok, dat hy sê, ek het een lied wat ek hier wil sing. Ek het een lied wat ek hier wil sing. En dan gaan ek so, hy sê, laat my toch sing van my beminde. Nou dis een hoofdletterkie. Hy sê, sing oor die beminde. Want hy weet, sy beminde het iets baie speciaals hier doen. Dit feit, spuite van die feit, dat die plek tot nie gaan, dat hy nie lekker is nie, dat alles verkeerd loop en so meer. Maar hy het iets besonders hier, lied van my beminde, oor sy vingerde. Jesaja sê, ek gaan een lied nie so sing, ek kan het nie hou nie, my hele gees en my siel en my lichaam is in een ekstase oor my beminde wat hy wat het. Hy het een edel vingerstok geplant. Edel vingerstok. Hy sê, my beminde het een vinger op een vrugbare hemel. Nou weet jy geliefdes, as ek by hierdie dingetjie stilstaan, dan kom sy daar so groot opgewondenheid in my hand.
Want hier is een oefening aan die gang gezet. En ik kan nou mooi kijken naar jullie oefening. En dat is een oude testamentische ding. En het wordt opgeteld in het Nieuwe Testament. Hij zegt, en hij, die beminde. Die beminde, het wat gedoen. Kom, ik kijk vanmorgen net daarna. En hij het omgespit en klippen daar uitgehaald. En het plant met eeuwige stokken. En hij de toren daar binnenin gemaakt. En ook een paars kijk daar en uitgekapt. En hij verwacht dat het drijven zou draaien, maar hij het wilde drijven voortgebracht. Nou, waar eindigt het lied? Waar eindigt het lied? Als je nou samen met jezelf vermoord, waar denk je in die lied geëindigd? Toen die wilde drijven begon. Toen die wilde drijven begon. En dit is precies wat gebeurde. Die groot kokkedoore en die groot heiliges van die verlede het wat gedoen. Hulle het die edelwingerdstokke geleer om wilde drywe te dra. Sit reg? En hoor nou wat doen sy majesteit. Hy sê, nou dan inwoners van Jerusalem en mannen van Juda, oordeel toch tussen mij en mijn wingerd. Hij zei, oordeel tussen mij en mijn wingerd, dat betekent, oordeel mij of het ek nie edel wingerdstokke geplant. En dan kan ons nie alles en sê, maar u het edel wingerdstokke hier geplant. En sê, oordeel tussen mij en die wingerd. En dan moet daar aan die wingerd gekyk word, en dan vir die wingerd gesê word, aan die hand van hierdie profetiese woord, draai jy wilde drywe. Hoekom? Hoekom? Wie het jou geleer om wilde drywe te dra? Wat is wilde drywe? Wilde drywe is 'n ding, hy het nie smaak nie, hy is nie georden nie, die ou tros is nie lekker nie, die korrels is seer, jy kan nou eintlik vir niks aanwend nie, jy kan nie 'n windjie van hom bou nie, miskien kan jy 'n gawe asyntjie van hom maak, maar ons is nie allemaal lief vir asynt. So, iets het gebeur met die edelwingerdstokke. My vraag vanmorgen is die edelwingerdstokke weg? Dan sê ek, nee, dis nie wat hier geskrywe staan nie. En vader sê, die edelwingerdstokke dra wilde drywe. Dit is die probleem. En dan moet ons die handbreek optrek. Ons moet vir mekaar sê, hier is iets verkeerd. Ons sien dalk nie, daar is wilde drywe as 'n oes. Ons sien dit al. Ons is baie tevrede. Daar is 'n groot oes. Kyk hoe lyk die kerktorens. Kyk hoe lyk die godsdienste. Ek meen, daar is 'n oes. Maar dis wilde drywe. En gelukkig het ek dit nie gesê. Maar die ene wat dit sê, wat ek hier quoteer, sy naam is Majesteit Jaweh van die leerskare. Hy sê, sy wingerd het wilde drywe. En elke van ons het die verantwoordelikheid ontvang om in te kyk na binnen toe en sê, aan die hand van hierdie woord, dra ek die vrug wat by die edelwingerdstok pas, al dan nie. Al dan nie. Nou, ons het ook praat oor, hoekom kan ons dit nie sien? En, is dit nie dalk die groot probleem, waarom die grote deel van die volk tevrede is met die wilde drywe ding. Kom ons kyk een bietjie daarna. Die rede dat sy daarmee tevrede is, is dat sy dit nie kan sien. Nou, jy weet, een vuil kop, net die zo. Ek het om jou opgetel hier ergens, maar ek weet nie hy daar. Totdat iemand daar kom en hy sê, hoor die naas, een vuil kop hier zo. Dan sê ek, ek kan nie wees nie, ek het vanmorgen gemas, ek genoem, ek alles. En, dink, wacht eens een bykie, my vrou het een handsak en daarin is een klomp klein spiegelkie, maar net gaan, haal die klein spiegelkie en kyk hier, vrug, daar sit een vuil kop. En die eerste ding wat jy doen, is jy moet die ding af en sê, hoor jy sy af. Dit is hoe ons ons in die lewe werk, nie wat. Maar die skrifte is die spiegel. En die skrifte moet voorgehou word, en die skrifte leer vir ons dat, en jy is bezig met wilde drywe.
Jy is 'n edeldonderstok, daar's geen argument daaroor nie. Jy is 'n edeldonderstok, jy's op die regte plek geplant. Ek het jou geplant, ek het jou gesnoei, ek het die klippe uitgehaal. Ek het alles daarvan, ek het alles in gereedheid gebring vir jou om hierdie heerlike, vrugbare vrug te dra. Maar jy is besig met wildery. Hoe het jy hier al? En dan lees ons die profesie, ons verstaan nie, maar ons moet kyk oor hoekom verstaan ons nie Jesaja 5 nie. Hoekom voel ons lam? Hoekom voel ons vaal? Hoekom sleep ons voete? Ek hoor Jesaja is ook binne te profeet van die Erwin, maar hy deel van die deel van hierdie volk, maar hy het 'n ander passie binne in hom. Hy sê terwyl hy na hierdie volk kyk, wat hierdie wat nou die wilde drywe dra, hy kyk na hierdie volk, maar en wanneer hy in die volk kyk, sien hy nie die wilde drywe nie. Hy sê edelhonderdstokke wat ek sien, en ek kan nie anders as om vanmôre te kyk en dit sê ek sien na al die eeue edelhonderdstokke. Dit is hoekom hulle hier sit waar hulle sit. Maar waaroor gaan dit? Dit gaan oor die sienery van die wilde drywe. Sien ek my wilde drywe? Nee, ek sien nie my. Ons het hierdie oulike verskoning gemaak, ja, maar ons sien jou eie foute, ons sien al die ander se foute. En daarom het ons moet ons die reg uitspreek. Ons moet in mekaar se lewens inpraat, want dan moet jy my spieël wees en ek moet jou spieël. En die spieël is die Skrifte. En ons moet vir mekaar sê, hey, ek dra al slag te dryf. En 'n bietjie plan. Jy is 'n edelwinger. Moenie dit doen, want hoor wat sê sy majesteit. Laat in vers 5, laat my julle dan nou te kenne gee wat ek met my wingerd gaan doen. Ek sal sy doringheining wegneem. Jy moet dit waaragtig vanmôre vir my luister. Hier staan edelwingerdstokke. Hulle is gelaai met wilde drywe. Nou sê Vader, gaan sê vir hulle wat gaan ek maak. Ek gaan my beskerm om my wingerd weg te neem. Dis wat die doring my kan sê. En niemand hoor. Iemand sal in die Ou Testament niks my te weier. En dan gaan ek verder. Sodat dit verwoes word. Het jy al gesien hoe lyk 'n druiwelhaling wat nie gesnoei is? Haha, bezig met, nee. Ek sal sy muur stukken breek. Muur beteken hierdie God wat ek beskerm gaan ek weg. En sodat dit vertrap word. Nou vra ek vanmôre vir u, hierdie suidpunt van hierdie kontinent, as jou hart saamstem dat jy is deel van die edelwingerdstok. Hoe op aarde kan jy sê, maar dit was in Jesaja se tyd, baie se tyd gelede, het niks meer te doen. Dan sê ek, goed, jy kan vaar dit, maar hoekom is dieselfde goed nou besig om te gebeur? Hoekom word die edelwingerdstok nou vertrap? Wat is verkeerd? En deurgaans moet ons mekaar daaraan herinner dat dit is die wilde drywe wat die oorsaak van alles is. Dit beteken, sou ek dan my wilde drywe wat ek dra kan sien en dit verander, keer die beskerming terug. Dis die eenvoudige soos dit. Maar dit is ook so goddelik as wat dit is. Nou vra ek vir myself die volgende vraag. As 'n mens gewoond is om wilde drywe te dra, dan raak jy later trots daarop. Jy kan dan sê, hoor jy, ek het al 'n paar gawe trosse wat ek hier ronddra. Net jammer, niemand wil dit hê nie. Maar as my trosse, ek is trots daarop, iets voor sy die wêreld in ons kanon vlieg daaroor, my wilde drywe, tas niemand hier aan nie. Ons het baie baie sleg plek daarop. So ons moet eintlik die praktyk weer terugroep na die werklikheid. Nou kom ek maar met my punt aan. Ons elke week is ongelukkig
Die enigste een wat die oë kan open. En enigste een. Dit beteken dat hy gaan jou oë oopmaak op 'n baie eienaardige manier. Hy gaan jou intimideer. Nou moet jy sien wat maak jy met jou kind. As jou kind se ore half toe is, en hy kan nie sien hoe deur mekaar in sy kamer, en hy kan nie sien hoe verkeerd tree hy op nie, dan intimideer jy. Ons het 'n plakriem gehad, Basil Bakalanikov was sy naam. Hy doen iets met jou ore, want wanneer hy die boude warm maak, gaan die ore oop, die oë gaan oop, en skielik is ons haastig om die goed te berg, wat lank al ons geberg gewees het, en so. Dit is 'n baie interessante ding. Nou, waar kry ons dit vandaan? Vader het dit in ons ingebou, om dit te hê, so dat dit kan aanhou. Dit is 'n continuïteit van regstelling wat hier plaasvind. Nou moet jy sien wat gebeur. Toe die wilde drywe nou sigbaar word, toe sê Vader, goed, julle het dit gekies. Ek het julle al die riglyne gegee. Julle het daarvan afgewyk. Nou wil ek julle intimideer. Ek gaan my beskerming wegvat, ek gaan die muur wegvat en soos, en julle gaan getrap word. En ek sal dit 'n wildernis maak. Dit sal nie gesnoei of ongespit word, maar opskiet met dorings en distels. En jy kom Zuma en Malema, die dorings en die distels, en vertrap die edelwille stokke, en allemaal is tevrede in die toestand. Ja, maar jy mag nie politiek van die kansel af, maar ek praat nie politiek nie, dit is 'n feit. Gaan kyk daar buiten en toets my of dit nie so is nie. Maar hoekom is dit alles so? Hoekom? Dit gaan oor wilde drywe. Want een edelwingerdstok is nie veronderstel om wilde drywe te dra nie. Dit is 'n ongehoorde ding. Want wie van jou, as jy oordeel tussen my, het ek dan nie edelwingerdstokke hier geplant nie? Het ek dan nie alles hier, het ek nie die klippe en al die goed en die dorings en dissels uitgehaal voor ek hulle daar geplant het nie? Ja, jy het, nou waar kom die wilde drywe vandaan? Hoekom is jou lewe soos wat hy is? Hoekom is jou lewe nie een lied nie? Hoekom is dit nie een danksegging nie? Hoekom is dit nie een jubeling nie? Hoekom is dit nie een reepoffer nie? Hoekom nie? Die het aan die edelwingers toe. So wat sien ons nie? Ons sien nie die wilde drywe nie. En Frik Herman, nou lang om kan oorleer, maar hy skryf hierdie wonderlijke boek. Hy is in my hande. En ek het hierdie stukkie uithaal uit sy boek. En hoor nou hoe kostbaar praat hy jare gelede oor die toestand wat by ons aangekom het. Lang voor hierdie dinge gekom het, is hy al grond, onhoud. Maar in die woestyn nag, en in die droë, barre aarde, skryf hierdie man. Hy sê, gelofte volk van die suiderland, en my hoor het nou, jy wentel vroom in blinde kringe. Hoor jy die wilde drywe? Jy wentel vroom in blinde kringe. Met spiraal trap rondom eie hart. Met dragte kerkregisters, laag op laag ledetal. Nie koud of warm, om self tevrede, vir God ook daarom iewers in jou rein hart, 'n klein plekkie te gun onder sy eie grootsel. Op jou verdroogde platteland en stede van beton. Wat het dit veroorsaak? Wat het dit veroorsaak? Paulus roep in sy tyd na die Elohim toe. Hy sê, "U Majesteit, ek is opgesukkel met die Efesiërs."
En iemand kan dalk in hierdie land ook begin en roep, die majesteit, ek is opgesukkel met die boervolk. Ek het iets anders nodig. Die majesteit, wil u nie iets vir ons doen nie? Nou kom ons lees oor Paulus' gebed in die Efesiërs 1. En dit is vir my verskriklik kosbaar om dit aan u op te dra en ook aan hierdie ou volkie wat hier buite kan sit. Efesiërs 1 vanaf die 15e vers. Nou hoor, hoor wat Paulus. Paulus het 'n ekstase. Ek het ook 'n ekstase vanmôre vir my wonderlike voorreg om tussen die mede edelinge sokker te wees. Maar hier kom ietsie kort hierso. Die aanklag is teen die edelinge sokker. Hoor dit. Daarom, van dat ek gehoor het van die geloof in Messia wat onder julle is en die liefde tot al die heiliges, dit vraag toch precies so. Ons het een liefde vir die meeste, nie waar nie, en ons voel baie lekker in die geselskap van die wat apart is, soos ons. So baie, hier staan die oversie, hier staan die geskrewe, hy sê, van dat ek gehoor het van die geloof in Messia, baie lekker, ek denk Paulus ook baie goed gevoel as hy vanmorgen hier was, hy sê, fantastisch, jy het die geloof in Messia, en het sien ook, en jylle te passie, jylle te algetrokkenheid tot die wat apart is en wat rechts is en so jy, fantastisch. Hy so dit vanmorgen in hierdie gemeente ook kom sê, hou ook nie op om vir jylle te dank as ek aan jylle in my gebede dink nie. Hy sê, dank jylle daarvoor. Ek hou nie op om te dank daarvoor. Dit is aangenaam. En dan kom ek met vers 17, dat die Elohim vir ons sy meester, Yeshua Messia, die vader van die heerlijkheid, aan jylle die geest van wysheid en openbaring en kennis van hom mag gee. So hy dank hulle oor wat hulle doen, maar hy sien hulle die behoefte, hulle sien nie hulle eie vals drijven nie, hy sien nie hulle eie wilde drijven nie, want hy sê hulle twis onder mekaar, en jaloers en naijverig en al die als wilde drijven waarvan hy praat. En dan roer hy hom aan hierso. En dan sê hy, vers 17, en dat die Elohim van ons meester, Yeshua Messia, die vader van die heerlijkheid, aan julle die geest van wysheid en openbaring en kennis van hom mag gee. So wat het die Efesiërs gekort? Hulle het iets gekort, hulle het gekort om te kan sien. Hulle moes hulle eie wilde drijwe sien, en hulle moes mekaarse wilde drijwe sien, en hulle moes mekaar begeleid binnen hierdie omstandigheid. En dan vers 18, sê hy vir my die een van die mooiste momente, hy sê, verlichte oe, verlichte oe, is dit nie kostbaar nie? Verlichte oe, van wat? Van julle verstand. Hy praat nie van die oog wat jy bril op sit om mee te help nie. Hy praat nie van die oog nie, hy praat van die oog van die verstand. Met ander woorde, een verlichte siening, om te kan sien wat is verkeerd, om te kan sien wat doen jou hande, om te kan sien wat doen jou naaste, om te kan sien wat doen jou volk. En wanneer hierdie gebed van Paulus in een activiteit oorgang binnen in een volksopzet soos hierdie, dan sien allemaal wat hulle moet sien. Nou is daar een interessante ding, dat die wat tot die waarheid gekom het, aanhalingstekens, sê die volgende, al wat nou vir ons oorblijf om te bid, wat die wederkomst plaasvind. Reg? Maar wat van jou wilde bereik, as die wederkomst plaasvind? Vandaag, ja, wat daarvan? So ons moet nie mekaar belieg, mislui, so nie. Wat ons in hierdie tyd nodig het, is een verlichte oog van die verstand. So dat ek die goed kan sien, wat gaan dan daarmee gebeur? So dat jylle kan weet wat die hoop van sy roeping
en wat die rijkdom van sy heerlijkheid van sy erfdeel onder die heiliges is, en wat die uitnemende grootheid van sy kracht is vir ons wat ander die woord die glo weet. Want as die verstand verlig is, dan hoop jy nie meer nie, jy glo nie meer nie, jy weet. Daarvoor, na die werking van die kracht van sy sterkte wat hy gewerk het in Messia, toe hy om in die dode opgewek het om laat sit in die rechterhand in die hemel, boe alle owerheid, nie daar en daar, boe alle owerheid. Wat beteken dit? Dit beteken dat die edelbingerstokke is gekies om wat te doen, wanneer hulle so verlig word om boe alle owerheid te wees. Die punt wat ek wil maak vanmorgen hier in hierdie prachtige Pretoria gemeente is die volgende: dit is nie die geval nie. Hoekom nie? Hoekom nie? En laat my nou weer die story van vooraf sing. U sien, die wilde drywe het gemaakt dat ons beskerming daar is. Die wilde drywe het gemaakt dat die seëning daar is. Die wilde drywe het gemaakt dat ons vertrapt word. Die wilde drywe het gemaakt dat vreemdes ons volgende geslagte moet goed maak met gemos in hulle koppe. Weg van hierdie woord. Dit het waar begin, dit het nie by die kinders begin nie, dit het hier begin. En wat gaan hulle daaromtrent doen? Nou ek weet, hierdie gebed van Paulus is 'n potente gebed. Want Vader luister na so'n gebed. Want hy weet mos, dis edelwingerdstok. Hy weet het. Hy weet mos jy is 'n edelwingerdstok. Hy weet het. So wat doen hy? Hy luister na Paulus, want Paulus sê, die man is dat hierdie edelwingerdstokke het een verligte oog van hulle verstand nodig, dat hulle kan sien. En dan eers kan daar een aktiwiteit wees. Nou, dit bedoel, wanneer hierdie verstandse oog geopen word, het dit een bedoeling met wat? En dat ons kan sien. Ons moet kan sien. Nou, oor die planeet hier is daar een interessante opwelling van intimidatie. En dit is vir my baie aangenaam om dit te kan sien. Vader intimideer die edelwingerdstokke. En oral op die planeet met hierdie intimidatie, met die oorstroming van Europa en so meer, gebeur daar een baie interessante ding. Skielik sien die edelwingerdstokke, maar die ding wat hier gebeur is 'n onding. Hoor? En wat doen hulle? Hulle neem een standpunt. Hulle grom. Hulle bouwt spieren. Aan Duitsland loop die vrouwens in die straat in die plakate. En sê Angela Merkel, volksverretter, verraaier. Hoekom? Gaan oor. Hoor jy die ding? So Vader intimideer nou die die edelwingerdstok, om wat te doen? Om klaar te kry met wilde drywe. Hulle nie. En dit is die fantastische oorlog. Nou kyk ons, waar is ons in die tyd geleef? Ons sien dat Vader in hierdie klein volkie oor kan die riviere van Kis toegegooi. Maar mag ek vanmorgen opgewonde wees hier vir jou te kom sê, dat die 60 miljoen massas hier buiten vrees die bonnetjie wat hier sê. Waar kry hulle? Hulle maak dan 'n wet wat 60 miljoen moet beskerm teen 2,5 miljoen. Ek meen, wat weet hulle wat ons nie weet nie? En daarom moet ons vanmorgen vir mekaar sê, kom nou, kom ons los die twak, ons is edelwingerdstokke. Dis waar oor het gaan. En die Satan weet, wanneer die edelwingerdstok hierdie ware vrug gaan begin dra, van die poppe daals. Want sy majesteit laat nie met hom los. Nie nou nie, nie tot in ewigheid. So dis 'n baie eenvoudige konsep, maar wat ons nodig het, is 'n verligte oog van die verstand.
Dit is wat ons hier nodig het. Lukas 24:44. Hier is iets wat ons kort kom. En dit gaan oor die Emmausgangers. Hulle loop nou daar weg van Jerusalem af. Hande in die broekzakke. Sê, ja, is maar een van die dinge. En hier loop een man saam met hulle. Sê, hoekom praat julle so? Nee, sê, is jy vreemdeling in Jerusalem? Dit is al vandag die derde dag en al toch niks in Jerusalem gebeur. Hoe? Vertel my daarvan. Nee. Messia, sê, is op die derde dag opstaan. Alles gaan onkie door en wees, alles gaan prachtig netjes wees en daar is niks gebeur. Nog net die selles wat in laas week was. En dan kom hulle so by die huis, hy wil weg, daar is nie goed saam. Toe hulle in klaar geëet, toe breek hy vir die brood. Toe gaan hulle oor. Toe sien hulle, hier is hy. En hulle weet, alles het gebeur, soos wat hy gesê het. So wat het ons nodig? Dat het vir ons oopgaan, dat ons verlichte oog van ons verstand sal ontvang. Al ons allemaal droog gemaakt, die kat in die donker gemaakt, Aaron goed gedoen. Maar wat het ons nodig? Op praat van wilde drijven, is het nie waar nie. Maar wanneer die verlichte oog van die verstand geopend word, dan sien ek hoe lyk my eeuw. Ek sien! En dan krijg jy al die dag. En wat gebeur dan? Vader begin om sy edel wingerdstokke te eer. Want dit is sy hande werk. Nie waar nie? En dan terwijl hy my so lang is, en toe hy nou weg is, toe open hy die verstand om die skrifte te verstaan. En hy sê, dit is die woorde wat ek met julle gespreek het toe ek nog by julle was, dat alles wat oor my geskrywe is, is in die wet van Moses en die profete, en die psalms vervul moet. Alles wat van my geskrywe is in die Pentateug, in die psalms en in die Tanakh, die profete, moet vervul word. En hier is ons nou vanmorgen. Ons praat oor Jesaja 5 en die edel wingerdstokke. Met ander woorde, wat ek vanmorgen vir u kom sê, edel wingerdstokke sal vrug dra volgens sy bedoeling. Dit was geen algemeen daarover. Nou, het is duidelijk dat so die hartsoog, die verstandsoog, nie siende gemaakt word nie, sien ons nie die vervulling. Ons sien nie die profesie in vervulling. Ons loop hier rond met een moge troffe lewe, ek hoop ek maak dit. En ek hoop die ekonomie val na ek my pensioen gekry het, weet jy wat. Ons kan nie so met mekaar omgaan, ons kan nie so redeneer. Vader is in ekstase oor sy edel wingerdstokke, nog vanmorgen is hy oor jou in ekstase. Hy is voel nie baie goed oor jou wille drijwe. Maar hy is oor jou in ekstase. Want jy is geweer hoog op die plan, hy weet wie jy is. Nou ja, en dan kom ons by Handelinge 16:13. Ek wil vir u wys, hoe word een hartsoog oopgemaak? In Handelinge 16 leer ons van een vrou. Haar naam is Lydia. En sy maak perken by mekaar. En dan verkoop sy dit en so. Maar hoor nie mooi. Purper was sy verkoop het. En een vrou met die naam van Lydia, purperverkoopster van die stad Theatire, een godsdienstige vrou, een godsdienstige vrou, purper beteken handeldrijf, en die edel wingerdstok is vandag bezig om handel te drijf, en sy is een godsdienstige vrou, oor kan die refere van kus, niemand kan haal of drijf nie, kyk net na baie kerk, na godsdienstgroep, nie, want dit is een godsdienstige vrou, maar hulle drijf handel, hulle drijf handel hier so, nie, nou ook, sy luister hier, nou lees ons in die 14e vers, en die Elohim het haar hart geopen,
om acht te gee op wat hier Paulus sê is. Wat verlig die oog van die verstand, toe haar oog van haar verstand verlig word, oopgaan, toe hoor sy. Maar sy was al die tyd mos maar een godsdienstige vrou. Ek meen, sy behoort as voorsitter van al die komitees en groep van die kerk. Ek meen, sy het baie godsdienstig. Wat is sy kort gekom? Die verligte oog van die verstand. Maar moet dit nie ons gebed wees van hom en die Vader? Dis wat ek nodig het. Ek het nie beskerming nodig nie. Ek het nie seëning nodig nie. Ek het nie een geweeklap nodig nie. Ek hoef jy nie aan te maan nie. Ek kom vanmorgen bid as jy edelwinger so. Laat my oor sien. Laat my oor sien. Ek denk dit is van die moment is. Waar die Satan sal sê, stuur my nie terug met die onderwaar. Want hy sal weet, hier gebeur dit. Dit wat hy so voor gewerk het, dat dit nie moet gebeur nie. Hier gebeur dit. Hier gebeur dit. En ek kan niks aan doen. As ek vanmorgen die enigste oud wat opgehoord was, nou laat het wees. Nou die maalvanger sy oor is open, en hulle het om herken dat hy ten gezicht verdwijn, ook as 24, 31, en die 32 se vers het hulle skielik een getuienis. Toe hy by hulle aansluit op die pad, toe het hulle nou getuienis, hoor hier die prachtige getuienis. Hy sê, vir mekaar, hy sê vir mekaar, vers 2 na. Was ons hart nie brandend in ons toe? Hy met ons op die pad gepraat het en vir ons die skrifte uitgeleid het, was ons harte nie brandend nie. Geliefdes, weet jy wat het met ons gebeur? Ons het een magdom van kennis gesamel, maar ons harte is nie brandend nie. Het is nie brandend. As gevolg van die hulde drijf. Nou, wat beteken dit alles? Ons wil nie verlang om sy majesteit te sien in die wederkomst. Maar dat hy onself in ons vandag lewe, in ons vandag lewe, sal openbaar. Ons moet om nou kan sien. Ons moet sy heerlijkheid kan sien. Ons moet sy bedoeling kan sien. Ons moet sy hand kan sien beweer. Ons moet kan sien, hoe maak hy in hierdie tyd, wanneer dit donker word, machtige bemoeien, want hy gaan nie die edelwingerdstokken versaak nie. Hy het gesê, ek sal met julle wees tot aan die volending van hierdie wereld. Dat is ook sê. Amen. Nou, maar hoekom begin ons om die glorie? Hoekom begin ons die bid, dat daar een verlichtheid in ons kom nie, dat ons oog van ons verstand geopend sal word, dat ons die dinge wat onder ons neus begin gebeur kan sien? Je weet, ek gaan nou een bykie baldadig wees vir ons. Hierdie ding wat die Satan gebouw het. Ek denk daar die groot benauwdheid op hulle afgekom. En ek weet nie waar kom hy vandaan. Maar ek denk Vader het van die troon afgebouw. En vir die bezigheid gesê. Min daar. Min daar. Hoekom? Want hy gaan sy woord in vervulling plaas. Dis hoekom. Nou ja, sy majesteit wil dat die verborgenheid geopenbaar word. Al wat hom terughoud is die vulde drijde bevelheid. Nou ons het een keuse vanmorgen. Ons kan maar so aan die status quo antos en hoop vir die beste. Of ons kan bid, laat ons oog opgaan.
In die eerste plek wil ik graag mijn eie wilde druiven zien. Maar ik wil een snoei laten van niks voor mij. Maak die zaak wat ik denk zijn naam is niet. Ik wil hem afsnoeien. En ik wil hem trappen met mijn voeten. En ik wil hem in die Kalahari zon gaan neerzetten. Dat er spijks op een dooie ris van. Ik brand laten van niks voor mij. Ik wil mijn eie wilde druiven zien. Ik heb de behoefte daartoe. Want ik verstaan wat is die probleem. Die probleem wordt in jullie wilde drijven geskipt. Was ik? Nou, een geopende verstand laat mij niet in de heerlijkheid van die Elohim zien, maar ook mijn gebrekkige godsdienstoefeningen. Kan ik een ongewilde ding zien? Een ongewilde ding. Vader houdt niks van ons godsdienst bedrijf. Weet je hoe? Want ons kom hier nou toe en dan dol je ons wilde drijven op. Zet hem een stukje aan en spijt hem Chanel 5 of Ego. En als we hier een naam maken van die korrel, zo kleer ons een beetje in met een lipstiftje. Nou, lakkie. Maar die damn ding meent niet zo slecht met lijkt. Dus, dat weet is niet lekker. Nie. Dat is niet. Maar uitweer, om jullie ding te verdoezelen bij mijzelf. Daarom kies ik ook om het bij jou niet te verdoezelen. Maar dat komt veel zeggen in zijn eerder van ons op. Moet niet die goed doen. Moet niet met een gebrekkige godsdienst aan die gang wees nie. Het is een hatige bezigheid in die oog van die Elohim. Jou hart is niet brandend nie. Jou tong is niet jubelend nie. Jou oog is niet wakker vir sy heerlijkheid. Moet niet buitenkant toe kyk. Jy begin hier. Gaan staan op een plek en trek een vierkante meter met een wit kruik om. Gaan staan daar binnen en sê, Vader, hierdie plek het een bekering nodig. Hierdie plek het een vernieuwing nodig. Hierdie plek het een herlewing nodig. Begin by my. Begin by my. En wanneer die hele wingerstok een kort gesnoei is, weggesnoei is van die regelwilde drijven, en hulle bondel so by mekaar, dan sien jy die heerlijkheid van die Elohim in aksie. Niks minder is dit nie. Niks. Nou hoor, Jakobus 1 vers 5. En jy weet, dit is, het is lang al gesê, dit staan in die boek, dit word vir die edel wingerdstok gesê, as jy in die wysheid kort kom. Nee, dit was weet op die stadium met heel wat. Ons ken al die tafels tot by die 16 maal. En ons kom daar maar lang pad, jy weet, om een paar goedies rond te doen. Nee, ek dink ons is heel te wel een plek. Maar Jakobus raak aan die kern van die probleem. Hy sê, en as iemand van julle wysheid kort kom, laat om dit van Elohim bid. Nou wil ek net vanmorgen by hierdie eerste sinnetjie stilstaan. Net. As jy dan die wysheid gehad het, hoekom sit die wilde druiwe by jou? Dit beteken jy kom wysheid kort. Nie. Natuurlik. Nou sê Jakobus, as het kort kom, wat dit van die Elohim is, hier is plek waar jy het sal kry. Sê, maar sê, ek wil van hierdie ding ontslaan raak, maar ek het een bykie wysheid nie nodig. Ek sê, ek het die beste snijder op hierdie rond nie, maar ek is bang, ek snij goed hier raak, dat ek nie goed raak snij nie, maar ek het wysheid nodig om hierdie ding terug te vat na die wonder edelinge so, wat jy geskip het en wat jy self geplant het. Dat het pas by jy bedoel, en dat het vruchtdra tot eer van die kostbare naam. Sê, geliefdes, ons sit met een paar goedjes hier so. Die psalmis, hy roep daarover. Psalm 119 vers 18. Blijf gekoester, so lekker om in die skrifte te blaad. Psalm 119 vers 18. Hy sê,
Open my word that I can sing the wonders I've heard. Dat ik het kan zien, dat ik het kan leren, zing, praat, doen. Open my word. Hoekom? Hij weet dus net die Erwin wat die oor kan open. Hoekom sê hy? Hy sê, die majesteit, ek is een weer, ek is een edelwingerstok, ek weet. En my geklap. Maar kort is om. Ek hoort dat my oor geopen sal word. Dat ek die wonders uit die wet kan sien. Hy sê dat sy hart is brandend, nee, hy soek nie, hy soek nie. En dan pas. Hy sê in 82ste versie van Psalm 119, my oë smag na die belofte. O, nou kan hy sien, nee. Nou sien hy die beloftes. Nou wat gebeur nou? Nou begin hy smag na die belofte van die Here. Mag ek vanmorgen dit sê op hierdie materiaal? My oë sien wat is bezig om te gebeur. Vader van hierdie boervolk nie intimideer. Hoekom? Want daar oë moet oopgaan. En wanneer daar oë wat oopgaan, gaan sy smag na sy belofte. Hy het gesê, hy gaan ons lot voor ons oë val. Sy gaan begin smag na daardie oomblik. Koning David vat het so mooi saam. Dis die 88ste vers. Hy sê, nou dat ek kan sien, het ek nog iets nodig. Ek sien, en ek hoor het, maar ek wil opleef na hierdie Heerlikheid. En hy sê, maak my lewend na u goedertierenheid, dat ek die getuienis van u mond kan onderhou. Ek het 'n wingerd geplant. Weet jy nie van die hoop? Hoor? Dat ek die getuienis van die mond kan onderhou. Die een getuienis wat ek vanmorgen kan saamroep, en dis ons tekstvers waarmee ons begin het, is Jesaja 5. My beminde, het wat met een vruchtbare hemel gehad, en het wat daar plant, edelwingerdstokke. So wat moet my getuienis vanmorgen wees, ek dit kan sien? Ek moet een getuienis hê van sy mond, ek kon sê vir die edelwingerdstokke, die Elohim met jou geplant. Hou op, die Elohim met jou geplant. Wat jy kom, is dat jy die kan sien, die wilde drijwe wat jy dra. Dis die probleem. Ons kry pak sla oor die wilde drijwe, nie omdat ons edelwingerdstok is. Goed, horen kry. Jy weet, in die boertaal wat ons praat, is een gesilde, wonderlijke soektaal. Terloops, hierdie taal is meer as 800 jaar oud. Afrikaans is een handelstaal, wat al in die boer, in die ooste van Duitsland, as een handelstaal gebruik is meer as 800 jaar gelede. Een van die oudste taal op die aarde, wat vader kon nie maak het vir die jongste volkie, oor kan die rivier van Kris. Fantastisch. Maar, ons het een woordje hier gebouw, nee, die voorgeslaagde gebouw. Ek heb geërf, maar is lekker. Ons noem om stukzienig. Het jy nou al daar die ding gehoor? Stukzienig. As jy daar roei en stoei om een ding, en jy kry nie so mooi gesien wat jy moet doen nie, dan vraag die ou mense vir jou, is jy stukzienig, man? Is jy dit nie wel gehoor? Ons ken wel daar jou woordje. Nou, dit is precies wat hier gebeur. Dit beteken dood eenvoudig dat ek kan nie my eie foute sien nie. Ek is stukzienig. Ek kan nie my eie foute sien nie. Jy weet, goeie therapie is om vir iemand te loop vertel, dat al wat jy moet doen is, jy moet sê, Vader, ek het die verligte oog van my verstand nodig.
En ek weet hierdie klas van wysheid en hierdie klas van aanraking kan net van hier af kom. Ek sit met 'n probleem hier. En ek wil graag by u kom staan vandag, soos die tollenaar op die trappies na die tempel toe. En sê, wees maar om 'n sondaar genaam. Dis nie hulle nie, sê ek. Dis nie die wêreld nie, sê ek. Dis nie die Satan nie, sê ek. Dis nie my vrou nie, sê ek. Dis nie my man nie, sê ek. Dis nie my kinders nie, sê ek. Beste plek om beraad. Beste plek. Daarna sal die poppe begin raad. Hoe kostbaar in die breuk? Paulus raak hom op in 2 Korintiërs 12:20. En hy het 'n ding wat hy sê. Hy het 'n ding. Paulus, hy sikkel met die Korintiërs, hy sikkel met die Efese, sikkel met die Galasiërs, sikkel met die Kolossense en die Tessas. Hy sikkel! Oor wat? Oor oor wat jy kan sien. Jy moet gaan kyk. Die Messias sê vir Petrus die dag die verkeerde gekom het met jou broeders gestaan. My genade, hy sit 3 jaar onder die lip van Messias, wat die Elohim in die vlees is. Dan moet hy vir hom sê, na 3 jaar se intensiewe opleiding, die dag is jy tot bekering gekom het met jou broeders gestaan. Hy sien nie. Eers met die uitstorting van die krag by die hoofde, toe sien het. Toe stop niks om jy. Had dit dan gestop? Niks. 2 Korintiërs 12:20. Want ek vrees dat ek julle by my koms miskien nie sal vind soos ek wens nie. Ek dink is 'n ou sê ding en hy's vandag nog net so pragtig. Is dit nie? Dat ek by my koms julle nie sal vind soos ek wens nie. Wat het hy gewens? 'n Gemeente sonder wilde drywe, wat anders? 'n Gemeente wat 'n oop verstand oog ontvang, wat die heerlikheid sien, wat die dinamika van die Allerhoogste beleef in elke asem deur. Hy het dit gewens, want hy bid dan daarvoor, nie waar? En maar dan sê hy ook verder. Hy sê, en dit daarom, en dat ek deur julle gevind sal word, soos julle nie wens. Hoe wens hulle? Ag, hierdie ou klaarpot, hierdie ou toering in die vlees, hierdie ou gekerm oor die vlees en die varkvlees en die wette en al hierdie goede. Mense hou verby. Wat is aan die praat? Wie wil dat ry? Hy sê, julle sal wens kom hier verby. Maar, hy sê, ek gaan weer vertel, wat is met julle aan die gang? Hoekom wens julle ek moet nie daar aan te kom? En hoor wat sê Paulus vir hierdie edel wingerdstokke, dat daar miskien sal wees twits, jaloersheid, toornigheid, verdeeldheid, kwaadsprekerheid, nuusdraaierheid, verwaandheid, wanordelik. Kom nou! En jy nie hoop van hierdie wilde drywe by jou vanmôre nie. As ek dit kan doen, kan jy dit ook doen. Maar ek sê vanmôre vir u, dis die goed wat ons proef. Dit is wat maak dat ons vertrap word. Sien jy dit nie? Om 'n geopende hartsoog te hê, klink opwindend spesiaal. Maar dit bring 'n bietjie skok en verbuistering, want jy sê, help, ek het nie gedink ek so bankrot nie. Ek het nie gedink ek lyk regtig so sleg nie. Nie waar? Maar jy moet dit kan sien. Dan sê nou net vir my vanmôre, jy wat nou vir my by my oog kyk, hoe voel jy as Vader vir jou vanmôre sê, jy is 'n edel wingerdstok. Ek het jouself geplant. Hoe voel jy dan? Hoe voel jy dan? Dit gaan om ons verstand te doen. As jy maar, hoekom draai jy wilde drywe? Hoekom? Ek het jou nie daarvoor geplant. Ons moet reg
ons moet regtig tot oorgaan tot hierdie wonderlike moment waar ons kan sien, want ons het in hierdie dag nodig om die bewegende hand van Vader in Boerland ook kan sien. Ons moet kan sien, of wil hy vir my sê, hy is nie besig. Hy is besig. Hy intimideer ons. Hy intimideer ons. Nou sien ek die Koran sê, ou Ramaphosa is te eerlik om president te word. Hallo, het hom gemis. Weet jy wat doen? Hulle beeldpoets op. Hulle maak hom gaaf. Hoekom? Want daar is jou baie korrupsie, bedrog, al hierdie. En dan sê, nee, Ramaphosa, dat is nie enkel daar, hy is te eerlik. En skielik sê die hele populatie, yes, dit is wat ons wil hee. So maak vir hom die pad oop, geliefdes. Dit is een fijn spel wat bespeel word. En al die boere wat vir ou Helen Soesman stem, en vir ou Helen wille, hulle gaan nou vir hom een pos uit die stem. Want ja, ons kan doen met die eerlijke president nie waar nie. Die spel, en hulle kan nie sien nie. Dit is ook op Paulus, hy bid vir die Efesiërs, dat hulle verligte oë moet kry. Nou ja, ek moet afsluit. Hoe open Vader een hartsoog? In eerste plek, hy is nie gebonden aan omstandigheid. Hy is nie. Net zoals jou pa nie gebonden was aan sy slaanding toe hy jou pak gegeet. Hy is nie gebonden op. Jou plaag en looi het berge, om hy weet waar hy om berge. Maar hy is nie gebonden. Lidderik. En hoornmaker. Hy stap na Sarah. Nie nie na die omstandigheid. Nie hoor nie my hart. Hy stap na Sarah. Nie na haar omstandigheid. Hy hoor nie wat ek sê. Vader stap na Sarah en nie na haar omstandigheid toe. Moet ek het nog een keer sê. Vader stap vanmorgen na jou toe, nie na jou omstandigheid toe. Hy is nie gebonden aan jou omstandigheid. Hy stap na jou toe. Jy is die specialiteit. Jy is die speciale bemind. Jy is die edelheid wat hy in sy hand koester. Hy stap na jou toe, nie na jou omstandigheid toe. Moet nie ompla met omstandigheid. Hy sê, Sarah, jy gaan swanger word. Dit kan nie wees nie. Wat die waker, weet jy wat bepaal die omstandigheid? Dit kan nie plaasvind. Dit is net die moordelik nie. En toe? Sy met een moorde vir Abraham sê, die snaas in my gebeur, ek krijg nie meer my voorskoot vastgemaak. Maar o man, ons het nou gelach hier achter en jo, dit het waar. Ek bied het lichtelik aan vanmorgen, maar jy moet sien hoe kostelik is dit. Ons mis die punt. Die Elohim is nie gebonden aan omstandigheid nie. Die Elohim is nie gebonden of hy word nie teruggehou in boerland dier omstandigheid nie. Hoor jy nie, hy stap na jou en my toe nie speciaal, want hy kyk jou in jou oog vanmorgen. Hy sê die ding hier buiten te maak om met jou wilde drijven. Die leef nie op tot my bedoeling nie. Hoor, Moses was ons nog een. Hy sien Borrel. Al wat hy sien, is dat op elke postkant oor sy venster in Egypte land is een poster dead or alive. Dis al wat hy sien. Hy sien omstandigheid. Maar vir sy majesteit is Moses een edel. Hy praat met sy edelringestok, hy sê, ek het ander edelringestokke daar in Egypte, en hy gaan die plek roer. Wil hy nie saamwerk? Hy sê, nee. Hulle soek my vermoord en alles wat daar is. Dit val my nou net by, ek kan ook lekker praat. En so. En dis wat ons elke dag doen, is allerhande verskoning. Maar as man nie opleef van hierdie wonder, wat sê man, ek is een edel wingerstok, die Elohim het my geplaat. Al wat ek kort, kom is een lekker vis spuw, wat ek recht rondom my kan sien,
En een halve snoeisker om jullie gemors van mij af te smijten en daar niks van te krijgen. Hoe komt dit? Het is een moment van overwinning. Nou, Jozef is nog hier. Hij is twee wat ik vertel. Mijn broers met mijn pet gooien aan. Eén broer had van mij opgetrekken, mijn twee zakdoeken gegeven, mijn tranen aan te drukken. Maar toen verkopen mij aan een koelie en daar heb ik mijn andere broers gekocht. Had ik me naar Egypteland verkopen en had ik mijn ketangst gezet en een allerlei goed op mij gedoen. Dit is baie slecht, echt baie slecht. Hij kijkt naar zijn omstandigheid. Maar hij ziet die vader zijn bedoeling. Hij blijft een edel bewustzijn. En toen vader instapt in die plek, toen schiet die hele plek. Nee? So wat is ons probleem? Ons hart loopt over een lange lijst van zondes en oortredinge. En dan blijft die vader zeggen, het is een baie slechte balansstaat, maar als hij ergens een beetje genade van mij kan vinden, dan denk ik toch een beetje aan mij. En dan zei hij, krijg de heiden weg van mij af. Jij is mijn eer op het mens. Daar die God, hoort niet aan jou. Goed weg. Kom je nou, maak die zak uit. Ik zei, jou vast, je wit is vol. Ik wil jou in die gang zetten, maar ik wil je op je voeten krijgen. Ik wil je een getuigenis geven, maar ik wil je op je voeten krijgen. Nee, oké. Maar hier is een gave jene waarmee ik afspreek, met Manasse. Je weet, zijn voorgangers bij de zonde van de koning van Juda. En hij besluit, jullie vader is voor mij zo'n keer goed, dat hij ons bij een faal. Hij gaat die dingen bekijken. Boes, dat gaat om. Tuigen, dat gaat om. En hij heeft. En Manasse heeft de plek geroerd. Hij in die plek, hij heeft opgeroepen. En in 2 Kronieke 33 vers 11 gebeurt die God. Hij is een edeling is toch? Nou hoor nou wat gebeurt. Vader intimideren. En dit is mijn slotgedeelte van hierdie kostbare boodschap hier. Wat mijn hart zo in brand heeft. En kijk wat maakt vader. Hierdie ou is in alle opzichten bankrot. Hij verdient om. Ontwoofd. Ek meen, hy het alles gedoen wat verkeerd is. Hoor, daarom het sy majesteit die leerbovenstes van die koning van Assyria oor hulle gebring. Hallo, wie bring hom? Wie bring hom? Die ere. Wie het hierdie bedryf oor hierdie boervolk gebring? Die ere. Right? Hoor nou wat gebeur. En die het Manasse met hakke gevang. Het laat mij denken, hij het een lijn gesnijden gegeven. Naar zijn banker toe of iets. Nou daar tijd het hulle nou hakke gemaakt. Terieke, lijkt van een merrehoek, zo'n ding. Hij het een oogje achteraan te togen, hulle zwaai hem zo. Als je weghaalt, dan gooi hulle hierdie hakke zo. Dan kap hy zo in je blijf. Katrol hulle jou terug. Dat is werkelijk zo. Dan lees maar die geschiedenis. Hij had hem met hakken gevangen om een koperketting te boeien om naar Babel vervoer. Hij is dus een geslachte vark in een paalvang, denk ik. En hij vat hem die kant. En hij gooi hem daar in die tronk. Hij zei, koning man! En hij zei, hey, ik is die koning van Juda, jullie. 3-4 klappen, hou je bek. Jij is niet een koning, Israël. Tronk! Nie waar, want dis hoe moet ons maak nou, nou, nie waar nie? Daar sit edel dingestok in die tronk. Kom nou, asseblief, ons moet nuchter wees oor hierdie goed. Kijk nou wat gebeur. Maar in sy benauwdheid, soek hy die aangesig van die Here weer. Skielik sien hy, sy wilde drywe, het hom op 'n plek waar hy nie wil wees nie. Nie waar nie? Kom, leef bykie saam. Hy is by die plek, is het nie. En dan hoor wat sê. En hy het hom verootmoedig, diep verootmoedig. Jy weet nou wanneer verootmoedig het kind. Kijk pa, jou pak slaag. Dis een jammer vir jou kind. Dan, maar hy weet, nou looi hy op so. Dan luister hy. En dan looi hy die kaarde. Dan luister hy. En dan
gaan haal hy hom boer achter die pakkamer en dan looi. En die eerste woorde wat jy sê, maak dat dit ophou. Pa, ek sal nooit weer nie, ken jy hom? Wat? Papa, ek beloof, ek sal nooit weer. Dit is die rechte geleide. Nou hoor wat maak vader met Manasse. Hy intimideer hom dan maar. Hy sê, ek sal nooit weer nie. Dit wat ek gedoen het, ek sal het nooit weer doen nie. Geef my net die kaas, as ek hier uitkom, gaan ek vir die wees. Hoor wat maak. Kom my uit. Hy bou buiten my vir die stad van David. Hy die vreemde goede, die afgodsbeeld in die huis van die Elohim verwyder, al die altare wat hy op die berg van die huis van sy majesteit in Jerusalem gebou het en buitenkant die stad gooi, hy breek dit af, hy kry kaam met die wilde drywe as 'n resultaat, hy maak die hele plek skoon. Maar sy oog het ook. Daar is hy. En hy die altaar van die Elohim weer opgerig en daar dankoffers en lofoffers opgebring en aan Juda bevel gegee om sy majesteit die Elohim van Israel te dien. Sjoe, wat een oog oopmaak. En hier sit ons nou in die gevangeniskap en ons met hakke gesleep en ons is in koperboeie vas. Maar ons verootmoedig nie. Ons sê nie, ons sal nooit weer nie, die majesteit. Ons doen het nie. Ons hoop vir die beste. Ja, wat sê hy? Die profesie is in vervulling. Hierdie boervolk het haar eerste baba tree begin gee in die snelkroes uit. Wat kom kort? Verlichte oog van haar verstand. Wie gaan saam begin bid dat vader die oog van haar verstand sal verlig. Dat sy kan sien wat is by haar, so dat sy dit kan skoonmaak, soos Manasse, so dat die Elohim in hierdie land alleen aanbid sal word. Ek dank.